23 maart 2020 het ons president aangekondig dat ons land vanaf middernacht 26 maart vir 21 dae in een tijd van afsluiting en inperking en hierdie nieuwe mooi woord grendeltijd sal wees. Dis intussen tyd verleng en aangepas. Kort voor hemelvaart bestel Jezus sy disciples op een kopie, seker soos hierdie, vir oulaas, om een wonderlijke nieuwe tijd aan te kondig. Een stervende mens doen het ook soms, om allemaal om een bed bij elkaar te brengen en te sê, kom ek vertel vir julle wat my planne was, wat my ek graag so wou aangegaan het, maar julle moet nou daarmee aangaan. So baie welkom by ons hemelvaartdienst. Op die almanakke in Robertson is dit aangedui dat hierdie dienst 1 uur die middag in die moederkerk sou wees. Ons het gehoop dat mense afvat by die werk of oor etensuur en dat die skole toemaak vir 'n tyd en die kinders ook daar kan wees. Nou sit inperktyd en jy sit iewerster by die televisie. Maar baie welkom saam met ons by hierdie berg hierso. Hierdie opname word gemaak by Kanyisa Mountain Lodge. Kanyisa beteken laat die lig skyn. Kom, ons gaan nou eers saam bid. Onse Vader, die aankondiging in verband met die grendeltyd raak die meeste van onze levens so ingrypend. Sal u ons asseblief help om die aankondiging met sy volle, radikale impak helder en duidelik te hoor. Ons bid vandag vir mekaar, vir almal wie sy levens ontwrig is, wat onseker is, selfs bang is. Ons bid vir almal wat siek is en vooral vir die mediese personeel wat die siekes moet verzorg. Ons bid vir ons leiers, wat ons land in hierdie wereldse koers moet vind, te midde van soveel weersprekende, goedbedoelde raad en standpunte. Ons kom erken ons eie broosheid en onsekerheid. Kom raak ons asseblief aan met u aankondiging. Ons bid dit in die naam van Jezus. Amen. Ons skriflesing is Matteus 28 vers 16 tot 20. Die 11 disciples het na Galilea toe gegaan na die berg waarin Jezus hulle beveel het om te gaan. Toe hulle hom sien, het hulle hom aanbid, hoewel party getwyfel het. Jezus kom toe nader en sê vir hulle, aan my is alle mag gegee, in die hemel en op die aarde. Ga dan na al die nasies toe en maak die mense my disciples. Doop hulle in die naam van die Vader en die Seun en die Heilige Gees en leer hulle om alles te onderhou wat ek julle beveel het. En onthou, ek is by julle al die dae tot die volending van die wêreld. Toe hulle hom sien staan hier, het hulle hom aanbid. Aanbid om te kniel, om hom te verhef, om in jou binneste te sê, ek word kleiner, hy word groter. Ons kan nie nou saam sing nie, maar ek nooi julle om te luister na die musiek, die woorde te volg, hierdie mooi eenvoudige wysie, en jou eie aanbidding as het ware toe te draai in hierdie woorde en te offer aan ons koning. Thank you.
Aan mij is alle macht gegee, in die hemel en op die aarde. Dit is Jezus' woorden. Dit is waarmee hij een nieuwe bedeling aankondig. Een hele paar keer tijdens zijn bediening was die mensen stom verbaas. Het hulle gevra, waar krijg hij hierdie gezag vandaan? Denk maar aan toe hy die stormstal gemaakt het, of met een paar broodjes en visjes vir duisende kos gegee het, of er een siek lam mens gesê het, staan op en loop. Hy die hoogste gezag. Vanuit hemelvaart sê ons in ons geloofsbelijdenis dat ons glo in hom wat opgevaar het en wat sit aan die rechterhand van God, die Almachtige Vader. Daarom is sy aankondiging met die hoogste gezag. Het julle daaraan gedink dat dit wat hy nou gaan sê is so heeltemal vreemd vir ons wat leef in 'n tyd van inperking. Vir ons sê hulle, bly by jou huis. Hy sê, gaan uit. Vir ons sê hulle, handhaaf 'n afstand tussen jou en alle ander mense. Hy sê, steek grense oor. Kom juis by mense uit. Vir ons sê hulle, oppas, jy is aansteeklik, as jy 'n draer is van hierdie virus. Hy sê vir ons, jy is 'n draer, jy is aansteeklik, gaan dan juis uit en steek mense aan met hierdie wonderlike boodskap. Dit is groot, dit is moeilik. Dit is nie altyd maklik nie. Hoe gaan ons as kerk in 'n tyd van inperking regtig dit doen? Ek lees nou die dag 'n reisverhaal van 'n jong man wat met 'n trapfiets reg om Afrika gereis het. 'N voertuig stop 'n slag by hom. 5 mans gesels met hom. Stel belang, waarin gaan jy, waarvandaan kom jy? Geef vir hom iets om te drink. Een van die mans stel baie belang. Skryf vir hom iets op 'n papiertjie. Dit was sy naam, telefoonnommer. En sê, as jy in daardie groot stad daarvoor kom, skakel my. Die voertuig is weg en hulle reis verder. En hy kom in die buitewyke van 'n stad. En hy kom by 'n padblokkade. Een van Afrika se moeilike padblokkades. Met moeilike soldate wat dit vir hom wil moeilik maak. Hy haal die papiertjie uit. Vra vir hulle, wil julle nie hierdie man kontak nie? Hulle verander soos handomkeer. 'N jeep ry voor met 'n sirene en 'n lig wat flits. 'N jeep agterna, hulle begelei vir hom tot in die stad, tot by die goewerneur se kantoor. Want die naam op die papier was die goewerneur se naam. Vriende, in hierdie aankondiging van Jezus, waar hy sê, aan my is alle gezag en mag gegee, op hemel en op die aarde. Hy gee as het ware vir ons so 'n papiertjie. As hemelvaartdiens 'n kinderdiens sou kon wees, en hoekom nie? As die kinders skooltyd kan afkry en in lang rye in die hemelvaartdiens sit, weet wat sou ek graag wou gedoen het, om vir die kleinkindertjies papiertjies uit te deel en te sê, skryf Jezus.
En in plaats van een collecte opneem, deel julle hierdie papiertjes uit met die vrijmoedigheid wat net kinders kan hê. Vir allemaal. Kinders wat hierdie wonderlijke vrijmoedigheid het, een kind kan mos vir groot mense vra, bid ons dan nie aan hierdie tafel nie? Een kind wat vir een pa kan vra, as die pa moedeloos is, want hy kry nie die kar reg nie, pa het jy al gebid? Een kind wat vir groot mense wat om een braaivleis vuur swartgallig raak kan vra, het jy al gebid? Ek moet nou vandag vir ons allemaal daar aan herinner, dat iewers in jou mondering draai jy een papiertjie wat Jezus aan jou gee. Contact my. Ek wil jou help. Skakel my. Ons het 'n contact in die hoogste hemel. Wil jy dan nie Johannes gaan lees? In hoofdstuk 14 en 15 en 16 is daar talle beloftes waarin Jezus sê, bid, vra in my naam, ek sal dit doen. En dan sê hy, maak die mense my disippels. O, sê ons vir mekaar, jy is eerst een disipel en dan word jy een getuie. Jy leer eerst en dan gaan jy uit en jy vertel vir ander mense. Nee, wat jy waar kry. Een disipel en een getuie is dieselfde. Jy bly jou lewe lank een disipel. Jy bly jou lewe lank een getuie. Gaan maak disciples. Dit is een opdracht, nee? Maar wil julle nie dat ons dit vandag as meer sien as net een opdracht? Dit is die aankondiging van een nieuwe bedeling. Dit is die hoofkenmerk van die kerk. Van nou af is dit wat die kerkse mense doen, die volgelinge van Jezus Christus. Een boer stop met sy wa op die plein waar die werkers sit. Die mense wat nog nie werk het nie. Ek soek nog werkers. Wat moet ons doen, vra hulle? Gaan doen wat die ander doen. Hy kom by die plaas met 'n vrag werkers. En waar hulle kan op die plaas stop en rondkyk, is dit net 'n boord met vrugte. Almal is besig om te pluk en in mandjies te sit, te pluk en in mandjies te sit. 'N mens kom tot bekering. Hy word 'n volgeling van Jezus Christus en besluit, ek moet seker ergens by 'n kerk gaan aansluit. Ek wil 'n paar gemeentes gaan besoek en vind waar ek thuis is. Kom by die eerste een. Hulle sing vir 'n lang tyd. En as die preek begin, dan gaan hulle daaroor. Jy moet 'n getuie wees van Jezus Christus. Hy kom by 'n tweede een. Hulle sing min, maar die preek is lank. En waaroor gaan dit? Dat dit die taak is van die kerk, om die evangelie uit te dra. Hy kom by 'n derde. Sommer in die afkondigings al. Aksie woensdag aand en 'n aksie donderdag aand en 'n aksie saterdag en 'n uitreik hier en daar. Dis al wat ons doen. Hy kom by 'n volgende. Ons maak geld by mekaar om 'n sendeling te stuur. En hierdie nuwe bekeerling sê, dit maak nie regtig saak in watter kerk ek is nie. Want almal doen dieselfde. Ek wens dis waar. Jezus kondig 'n nuwe hoofstuk aan. Dis koninkrykstyd. Dis tyd om te gaan disippels maak. Dit
is ons taak. Hy sê ook, doop hulle. Ek weet wat denk julle nou. Hier kom die doopstory. Is het groot of klein? Belydenis of verbonds? Nee, dis nie waaroor het gaan nie. Gaan vra vir 'n student, wat nog student was in die goeie ou dae van inlywing, ontgroening, of doop, soos ons gesê het. Gaan vra vir die student, was daar hoegenaamd enige waarde daarin? En hoor die getuienis. Toe ek klaar gedoop is, toe hulle vir my deur die modderbad gesleep het, toe was ek volledig deel van die groep. Ek is ingelyf. Vriende, die doop beteken, jy is nou deel van my. Jesus wat sê, jy is myne. Ek het jou op jou naam geroep. Jy is myne. En dan eindig die Heer Jesus. So asof hy al wou wegstap en nog omdraai en weer sê, o ja, onthou, ek is met julle al die dae tot aan die einde. En dis hemelvaart. En hy gaan weg en dan sê hy, ek is by julle al die dae tot aan die einde. Maak dit sin? Hoe verstaan 'n mens dit? Het is nou Pinkstertyd. Kom met hierdie vraag Pinkster toe. Kom vra weer 'n slag, hoe is dit moontlik dat hy kan hemel toe vaar en by almal is die hele tyd? Ek moes 'n keuse maak toe ek voorberei het om te glo wat hy vir my sê. Ek is by jou. Ons hier op die koppie moes 'n keuse maak om te weet hy is hier by ons. En jy daar agter die skerm, maak nou 'n keuse om te glo en te weet hy is regtig by my. Aankondigings soos inperking en die verskillende vlakke word opgehef. Die nuwe aankondiging vervang die vorige. Hierdie aankondiging van Jesus, dat julle nou in die koninkrykstyd is, is nog nie opgehef nie. Dis geldig. Dit word eers opgehef wanneer hy terugkom en sê, stop, julle is nou klaar. Mag die Here vir u baie ryklik seën om 'n volgeling van Jesus Christus te wees, 'n getuie van Jesus Christus, om die aansteeklike uitnodiging te gaan uitleef. Kom, word jy ook 'n volgeling van Jesus Christus. Mag die Here vir jou baie ryklik seën. Amen. Dit is so 'n ontsaglike voorreg om op hierdie mooi plek te wees. Wens julle was almal hier. Die verheerliking op die berg was seker ook op so 'n plek. Die gesprek van Jesus en sy disippels verseker. En al is jy nou nie op so 'n plek nie, maar wil ons graag die Here se seën met jou deel. En mag jy beleef dat die een wat dit alles gesê het vir jou nou net daar waar jy is, baie ryklik wil seën. Ontvang dan die seën van die Here.
Die genade van ons Heere Jezus Christus, die liefde van God onze Vader, die gemeenschap van die Heilige Geest, bly met elkeen. Amen.